Goeiedag. Vandag kyk ons bietjie na vraag en aanbod en dan ook na prysvorming. Wanneer ons werk met vraagkurwes, is het belangrik om te onthou dat dit gaan oor die verbruiker en die verbruiker se behoefte na 'n produk of 'n diens. Nou vandag is ons verbruiker Ann Smit en Ann se vraagskedule gee vir ons 5 moontlikhede van verbruik. Die eerste moontlikheid is as die prys van tomaties R1 per kilogram is. In daardie geval, sê Ann, sal sy bereid wees om 6 kilogram tomaties te koop. In die tweede moontlikheid is die prys van tomaties R2 per kilogram, dan is Ann slegs bereid om 5 kilogram tomaties te verbruik. Opsie C is wanneer die prys van tomaties R3 per kilo is, dan sê Ann is sy bereid om 4 kilogram te verbruik. Teen R4 per kilo is Ann bereid om 3 kilogram te verbruik. En dan teen R5 per kilogram tomaties sê Ann sy is bereid om 2 kilogram per tomaties te verbruik. Wanneer ons dan hierdie geplotte punte verbind, kry ons Ann se vraagkurwe. Nou julle sal sien, hierdie kurwe is afwaarts hellend. Met ander woorde, hoe duurder die produk word, hoe minder van daardie produk is Ann bereid om te verbruik. Dit is dan ook ons reël vir die vraagkurwe. Hoe goedkoper die produk, hoe meer is sy bereid om daarvan te koop en dan nou ook die omgekeerde, hoe duurder die produk is, hoe minder daarvan gaan sy koop. As ons aangaan na die aanbodkurwe, dan kyk ons na die produsent. Hoeveel van hierdie produk is die produsent bereid om te verkoop teen 'n gegewe prys? Nou, ons produsent is Johnny. Johnny is 'n tomatieboer. En as ons gaan kyk na Johnny se vraag, se aanbodskedule, dan sien ons, hy het ook 5 moontlikhede vir verbruik. Teen R1 per kilogram is Johnny slegs bereid om 500 kilogram tomaties vir die mark te produseer. Teen R2 per kilogram is Johnny bereid om 1000 tomaties vir die mark te produseer. Teen R3 per kilogram sal Johnny 1500 tomaties produseer. Teen R4 sal hy dan 2000 tomaties produseer en teen R5 sal hy 2500 kilogram tomaties produseer. As ons hierdie punte sou verbind, dan kry ons Johnny se aanbod skedule of aanbod kurwe dan. Julle sal sien die aanbod kurwe is opwaarts hellend. Dit beteken dat hoe duurder die produk word, hoe meer is Johnny bereid om daarvan te verkoop, want dit beteken sy wins sal al hoe groter word. Indien die prys vir die produk laag is, sal Johnny slegs 'n klein hoeveelheid op die mark sit in die hoop dat die prys in die toekoms sou toeneem en dat hy dan meer wins sal maak uit sy produk. Nou, hoe bring ons die produsent en die verbruiker bymekaar? Ons gaan teken hierdie kurwes op dieselfde as 'n stelsel. En ons noem hierdie die proses van prysvorming. Nou, in 'n volmaakte mark is dit slegs die kragte van vraag en aanbod wat ons prys bepaal. Hierso waar vraag en aanbod mekaar sny, noem ons die ewewigspunt. By die ewewigspunt kry ons dan 'n ewewigsprys, in hierdie geval R5 per kilogram, en ons kry 'n ewewigshoeveelheid, in hierdie geval 200 kilogram tomaties. Indien die regering sou sê dat daar 'n minimumprys moet wees per tomatie, sê maar R7 per kilogram tomatie,
dan stel hulle 'n minimumprys vas. En daardie minimumprys veroorsaak dan 'n interessante tendens. Teen R7 'n kilogram tomaties sal die verbruiker slegs 120 kilogram van die produk wil hê. Maar die produsent is bereid om 300 kilogram van die produk op die mark te sit. Dit veroorsaak dat ons 'n oormaat aanbod het of 'n oorskot. En dit kan gesien word in hierdie area hier. Hierdie oormaat is vir ons 'n probleem, want dit beteken daar lê 'n klomp tomaties wat besig is om vrot te word op die rak, want die tomaties is te duur, die verbruiker wil dit nie koop teen daardie duur prys nie. Die teenoorgestelde kan ook natuurlik gebeur. Hulle kan 'n vloerprys instel. Ag, 'n plafonprys instel. Ekskuus. Dit beteken dat hulle sê die maksimumprys van tomaties is R2 per kilogram. Dit veroorsaak dan dat jou verbruiker bereid is om 320 kilogram tomaties te koop, maar jou produsent is slegs bereid om 50 kilogram van sy tomaties te verkoop. Dit skep dan 'n tekort in die mark en dit kan gesien word deur hierdie driehoek hier. Dit beteken daar is 'n skaarste aan tomaties en dat daar nie genoeg tomaties op die rakke is nie, want produsente voel hulle maak nie genoeg wins nie en verbruikers voel hulle kry nie genoeg van die produk om aan hulle behoeftes te voldoen nie. Ek hoop hierdie help jou om prysvorming, vraag en aanbod 'n bietjie beter te verstaan.